Onse Vader is aan ons as 'n patroon van gebed gegee deur Jesus Christus self. Maar deur hierdie patroon te handhaaf of die Onse Vader op te sê, waarborg nie die verhoring van ons gebede nie. Mits die gebede met opregte, diepgewortelde geloof gepaard gaan. Jesus beklemtoon die belangrikheid van geloof in Matteus 21 vers 21 en 22. Maar Jesus antwoord en sê vir hulle, voorwaar ek sê vir julle, as julle geloof het en nie twyfel nie, sal julle nie alleen doen wat met die vyeboom gebeur het nie, maar al sê julle ook vir hierdie berg, hef jou op en werp jou in die see, sal dit gebeur. En alles wat julle in die gebed vra, sal julle ontvang, geloof. Jakobus skryf vir ons in Jakobus 5 vers 15, en die gebed van die geloof sal die kranke red, en die Here sal hom oprig, selfs as hy sonde gedoen het, sal dit hom vergewe word. Die uitwerking van geloof kan gesien word in Markus 10 vers 51 en 52. Jesus kom 'n blinde man toe en vra, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? En die blinde man sê vir hom, Rabboni, dat ek mag sien. En Jesus sê vir hom, gaan, jou geloof het jou gered. En dadelijk het hy gesien en Jesus op die pad gevolg. In Markus 1 vers 40 lees ons van 'n melaatse man wat vertrou dat Jesus hom kan genees. Hy sê, as u wil, kan u my reinig. En Jesus het vir hom innig jammer gevoel en die hand uitgesteek en hom aangeraak en vir hom gesê, ek wil, word gereinig. En toe hy dit sê, het die melaatsheid hom dadelijk verlaat en hy is gereinig. Die ander kant van die muntstuk van geloof is twyfel. Jy sien, 'n twyfelaar wonder dikwels of die Here gewillig of in staat is om ons gebede te verhoor. Jesus self spreek twyfel aan
in die volgende verse. Aan Petrus sê Jesus in Matteus 14 vers 31: Klein gelowige, waarom het jy getwyfel? Aan Thomas sê Jesus in Johannes 20:27: Bring jou vinger hier en kyk na my hande en bring jou hand en steek dit in my sy en moenie ongelowig wees nie, maar gelowig. Sommige van sy disippels het ook getwyfel toe hulle Jesus vir die laaste keer gesien het voor hy opgevaar het na die hemel. Ons lees in Matteus 28:17: En toe hulle hom sien, het hulle hom aanbid, maar sommige het getwyfel. As ons nie kan glo nie, het ons altyd 'n plan B: twyfel. Ons vertrou die Here om ons veilig te hou en dat sy wil sal geskied. Maar ons sal nie gaan slaap sonder dat ons die alarm aangesit het. Ons vertrou die Here om ons te genees en te herstel, maar ons hou altyd daar die besigheidskaartjie van die spesialist dokter byderhand, net in geval. Dawid skryf vir ons in Psalm 27 vers 1, Psalm van Dawid: Die Here is my lig en my heil, vir wie sou ek vrees? Die Here is 'n toevlug vir my lewe, vir wie sou ek vervaard wees? Hy het vertroue, hy het geloof in die Here geplaas. Laat ons dan nie twyfel of wonder of God ons sal red, genees of verlos nie. Laat ons nie twyfel of wonder of God ons gebede gaan verhoor en in ons behoeftes sal voorsien nie. Maar kom ons stel ons vertroue in God se vermoë. God wat was en wat is en wat sal wees, sal ons nie begewe ons verlaat nie. Hy sal ons nie in die steek laat, sê Hebreërs 13 vers 5. Ek wil afsluit met Jesaja 41 vers 10. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Kyk, hulle almal sal beskaam staan en in die skande kom wat op jou toornig is. Hulle sal word soos niks en jou teeparty sal omkom. Ek groet u tot volgende keer. Tot ziens.